Hallo maat, dit is Tannie Marissa. Ek gaan weer met julle gesels uit Matteus uit die Bybel uit. Ons lees in Matteus hoofstuk 6. Onthou julle, ek het al een paar goed vir ons gelees wat Jesus die mense geleer het. Nou vandag gaan ons een bykie verder en ons lees by vers 19. Voor ons begin, om ek het een maaikie gevra om gaan vir ons te bid. Kom ons maak ons oogies toe. Baie dankie vir alles wat jy vir ons doen. Dankie dat ek een mama en een papa het en broeders en sissies wat my so help met alles. Help ons dat ons sal leer en onthou en dat ons sal verstaan wat Tannie Marissa van ons hier leer. Amen. Dankie Here dat ek mama en papa het. Dankie dat ek broeders en sissies het my altyd help. En bewaar vir my ouma en oupa wat morgen kom na ons toe en laat bewaar ook van die bergen hulle. Dankie dat God lief is vir ons allemaal. Amen. Amen. Dankie. Nou, voordat ek lees, wil ek vir julle een wenk gee. Waaroor gaan vandagse boodskap? Ek het een skatkis. Binnen my skatkis is een klomp skatte, gaan enetjie vir julle wys. Lekker blink, gouden munte, baie waard is. Ek het een stukkie geroeste uister, kan julle mooi sien? Weet julle al waar gaan die boodskap? Ek het een dief. En ek het een mot. Wie van julle weet, waar gaan vandagse boodskap? Ek dink van julle is reg, dit gaan oor skatte in die hemel en skatte op die aarde. Kom ons lees. Vers 19 van Matteus 6. Moenie vir julle skatte by mekaar maak op die aarde, waar mot en roes verniel en waar diewe inbreek nie. Dis net mooi wat ek gewys het. Moenie vir julle skatte by mekaar maak, waar mot en roes dit kan verniel, en waar diewe kan inbreek en het kom steel nie. Dit sê vir ons, ons baie geld, wat ons so by mekaar maak, of ons kostbare besittings, is vir ons lekker, nee. Maar, ons kan nie dit saamvat hemel toe nie. Luister wat staan daar. Maar maak vir julle skatte by mekaar in die hemel, waar geen mot of roes verniel nie, en waar diewe nie inbreek en steel nie. Want, waar julle skat is, daar sal julle hart ook wees. Maatjies, dis ons eerste deel van ons boodskap. Die tweede deel, het ek een lampie voorgebring, sien julle ons lampie? En een paar oogies. Weet julle wat staan in die volgende paar versies? Luister mooi. Die lamp van die lichaam is die oog. As jou oog dan reg is, sal jou hele lichaam verlig wees. As jou oog reg is, gaan jou lichaam verlig wees, soos met die lampie. Met ander woorde, as jou oogies fokus op lig, dit wat goed is, dit wat reg is, dan gaan jou hele lichaam reg wees. Jou hart gaan reg wees, jou lichaam gaan gezond wees. Maar as jou oog verkeerd is, sal jou hele lichaam donker wees. As dan die lig in jou donkerheid is, hoe groot is die donkerheid nie? As dit wat in jou oogies is donker is, hoe groot is die donker dan nie? Dan is dit baie sleg. As jy niks lig in jou lewe het nie, dan is of lig of donker. As dan die lig is nie, is dit donker. Het jylle al sport gedoen, dan sê die meneer of die juffrou, jy moet fokus op die bal, hou jou oog op die bal, moet nie vir die bal, jou oog van die bal afhaal nie. As jy netbal speel, kan jy nie doel, maar jy kyk nie na die doelsirkel nie. Jy kan nie die bal oor die palen skop, maar jy kyk daar vir die skeidsregter of vir mama wat langs die kant vir jou skree of waai nie. Nee, jy moet fokus. Het jy al gehoor, mama sê, fokus. Hou jou oog gefokus op die bal. Nou, dis net soos wat ons met die Here moet maak. Ons moet fokus op die Here. Ons moet ons oor op die Here hou. Want as ons oogies op die Here is, dan is daar lig in ons lichaam. As ons op die donker fokus, dan gaan dit nie goed met ons lyfies nie. En ook nie met ons lewe nie. En ons gaan nou meer daaroor lees. In die derde stukkie, hier lees ons ons sommer. Niemand kan twee Here dien nie, want of hy sal die ene haat en die ander lief hê, of hy sal die ene aanhang en die ander een verag. Hy sal van die een hou, maar niks met die ander een te doen wil hê nie. Dit is net soos lig en donker.
Jy moet of lig of donker in jou hê. En as jy die Here Jesus in jou het, ons het ons al geleer, ons is die lig van die wêreld, want Jesus is die lig vir die wêreld. Omdat hy in ons is, kan ons skyn. Onthou jy nou, ons het geleer daaroor 'n paar weke gelede. So as jou oogies lig is, dis die vensters van jou lewe, dan is jou lewe ook lig. So dis of lig of donker. Nou hier staan, jylle kan nie God en Mammon dien nie. Nou wie is Mammon? As God lig is, dan is Mammon seker donker. Dan is God of Mammon. Maar kom ek leer vir jylle, Mammon is 'n afgod van geld. Geldgierigheid, God van gierigheid, God van geld. Nou Tannie, kan nie vir jylle prentjie wys van Mammon nie, want dis dis 'n vreeslike lelike gezig. Dis regtig geen mooi prentjie nie. Maar Tannie het vir jylle ander versie saamgebring. Dis 1 Timoteus 6 vers 10. Dit gaan ook oor geld. Luister mooi wat staan hier. Want die geldgierigheid is 'n wortel van alle ewels. Die Engels sê, the love of money is the root of all evil. Alle verkeerde dinge, se wortel daar waar dit vandaan kom, is geldgierigheid. Alle verkeerde dinge wat mense doen. Iewers, as jy teruggaan, dan was die oorsprong iemand wat geldgierig was, wat mag of geld graag wou hê, eerder as vir God. En wat daar vers het gesê, ons kan nie God en geld dien nie, dis of God of geld. Kyk wat gebeur hier, hier so staan. En omdat sommige mense dit begeer, hulle het eerder geld gekies as vir God, het hulle afgedwaal van die geloof en hulle self met baie smarte deurboor. Hulle het geld gekies en dit het nie met hulle goed gegaan nie. Baie smarte. Hulle het afgedwaal van geloof, weg van God af. Want jy kan nie God en geld dien nie. Dan wil dan nie terugwerk na die begin van ons boodskap toe. As ons moet kies, God of geld, dan kies ons tussen lig of donker in die oë. As ons geld kies, kies ons donker. En as ons donker kies, dan kies ons skatte op die aarde, waar motte en roes dit verniel en waar diewe kom en het steel. Dit is wanneer ons geld kies om te aanbid. Dan kan ons lig kies, as ons nie geld wil kies nie. Ons kan vir God kies, dan kies ons lig in ons oogies. En as ons lig kies vir ons oogies, dan is ons liggaam ook lig en ons hart is op die regte plek. Ons hart gee vir ons skatte in die hemel. Nie die skatte op die aarde waar motte dit verniel en roes dit verniel en diewe kom om dit te kom steel nie. As ons vir God kies, dan kies ons skatte in die hemel. En die Bybel sê, waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. Nou, ons het al geleer wat is skatte in die hemel, vir die van julle wat wonder. Want daar julle ons het geleer van krone. Dis ons beloning in die hemel. God sê, geef ons krone in die hemel. Dis ons beloning en dis ons skatte. Nou kan julle onthou, ek sit hom neer, waarvoor kry ons krone? Dis die laaste wat Tannie gaan leer, ons is klaar. Ons het al geleer, as ons die lig vir die wêreld is, met ander woorde die wêreld vir ander 'n beter plek maak, dan kry ons kroon in die hemel. Dis ons skat in die hemel. Ons het al geleer, as ons ons vyande lief het, en vir hulle bid en hulle seën, dan kry ons kroon in die hemel. Dis 'n skat. As ons gee met 'n baie mooi gesindheid, dan kry ons 'n kroon. As ons met 'n mooi hart, sonder om kwaai te wees of lelik te wees vir ander gee, maar met 'n mooi gesindheid, dan kry ons 'n skat in die hemel. As ons bid vir ander, dit het ons verlede week geleer, dan kry ons 'n beloning, 'n kroon in die hemel, dis ons skat. En vandag leer ons, as ons vir God kies, as ons vir God kies as die een wat ons aanbid, ons Vader in die hemel, sy Seun Jesus Christus, wat vir ons aan die kruis gesterf het, en die Heilige Gees, wat binne in ons hartjies woon, en wat elke dag vir ons oortuig van die regte ding om te doen, en na wie sy stem ons elke dag moet luister. As ons vir God kies, dan kies ons lig, dan kies ons skat in die hemel,
want ons harte is dan ook by die Here. En dan kry ons daai krone in die hemel. Maats, wil ons nie almal skatte in die hemel hê nie. Ons wil nie skatte by mekaar maak waar hier motte en roes verniel word nie, nee. Ons wil skatte in die hemel hê. En ek wil vandag vir elke maat vra wat saam luister, het jy al gekies vir God? En ek gaan jou bid, jy kan saam met my bid, jy kan hard bid, jy kan saggies bid, maar dit is lekker as jy kan hard saam bid. Dan bid jy saam met my die woorde om vir Jesus te kies. Want as jy vir Jesus gekies het, dan kan jy weet, dat jy weet, dat jy weet, jou hart is by die Here. Hy woon in jou. Jy maak vir jou skatte in die hemel by mekaar. Jy gaan daai beloning kry die dag as Jesus ons kom haal. So dink gou mooi. Besluit gou. Wil jy vir geld kies? Of enigiets anders? Of wil jy vir God kies? Want as jy vir God kies vandag, dan bid jy nou gou saam met my. Here Jesus, ek kies vandag om vir u lief te hê, om vir u te volg, om vir u te aanvaar as die koning van my lewe. Ek glo in Jesus Christus wat vir my gesterf het aan die kruis, sodat my sondes vergewe kan word, sodat my siekte en tekortkominge oorwin kan word deur u groot genade. Dankie dat u my vergeef. Dankie dat u my 'n nuwe mens maak. En ek glo in die Heilige Gees wat u gestuur het aarde toe om by ons te wees en by my te wees elke dag. Maak my gees ore oop dat ek u stem sal hoor, Here. En gee dat ek deur al hierdie dinge wat ek doen, deur vir ander lief te hê, die wêreld vir ander 'n beter plek te maak, deur te gee met 'n mooi gesindheid, deur te bid vir my vyande en vir hulle lief te wees. En deur u te kies, so vir my skatte by mekaar maak by die hemel, in die hemel. Dankie dat my hart aan u kan behoort. Ek bid Here Jesus dat u elke maatjie seën in hierdie week. In Jesus naam. Amen. Maats, ek het vir ons weer 'n versie saamgebring. Ek sê dit op ons Facebookblad. Dis Matteus hoofstuk 6 vers 21. Waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. Ek het hom in 2 groot blaaie vir julle gemaak. Mama kan hom vir julle gaan uitdruk. Jy kan hierdie inkleur. Jy kan hom weer lees daar. Jy kan hom oorskryf. Want jy moet hom gaan onthou. Daar waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. En ons het ons nou gekies. Ons skatte moet in die hemel wees. Ons kies vir God. Sodat ons kan fokus op die lig. Sodat ons skatte in die hemel kan by mekaar maak. Maats, gaan geniet julle week. Wees lief vir mamma en papa, vir boetie of sissie, almal wat saam met jou woon, die van die maats wat al skool toe gaan. Gaan geniet jou maats, luister mooi na meneer of juffrou en volgende week sien ek julle weer.